We'd spoken restoration, building the church, building a healthy church, bringing this church back to being a role player within the context of this community, but we've never spoken sin. One by one, the leaders confirmed that God was speaking to us about this. Could it be possible? Doxa Deo, we are a family on mission. We trust God for His transforming presence to fill our cities. In Doxa Deo, we dream that the mission of Christ will be fulfilled through these three environments: missional individuals, missional communities, and missional ecosystems. Exhibiting God's glory through faith, love, and hope. We see the church as a source of real hope, being the faithful and fruitful agent of change to restore what is broken in their city. We see the power of the unity in the body of Christ rising up as a prophetic voice against injustice and darkness, restoring hope to all corners of our city. May the eternal promise that the knowledge of the glory of the Lord will cover the earth be fulfilled in our time. Your love was the spark that would set my spirit alive. Your love was the anchor from heaven, do not just survive. Your love was the compass at sea when stars moved aside. Your love chased me down and it found me when I tried to hide. And oh, the wonder of your love pouring out on us. Jesus, you have made me whole. Your love let the crown of creation stand in the light. Love shoved the darkness aside. Your love made it bright. Your love made a way so the slave would rule as a king. All evil was brought to its knees of what your love would bring. And oh, the wonder of your love pouring out on us. Jesus, you have made me whole. And oh, how precious is your love pouring out on us. Jesus, you have done it all. Cried out, it is finished. It is done. It's paid in full. You became sin, so that we might become the righteousness of God. You lifted me up. Your love chased me down. Your love took my shame and turned me around. You lifted me up. Your love chased me down. Your love took my shame
In Doxadeio is ons oortuig dat die Here vir ons 'n opdrag gegee het om sy heerlikheid uit te dra oral waar ons kom. En daar is 3 goed in ons stede, in ons omgewings wat ons geïdentifiseer het, wat ons verstaan dat die kerk daar 'n rol het om te speel en wat ontbreek in ons stede. En dit is geestelike verlorenheid, sosiale pyn en systeemgebrokenheid. En dit is die goed wat fout is in ons stede of waar daar ontbreking is. En ons glo in Doxadeio dat die Here ons as city changers uitroep om uit te gaan en regtig 'n verskil te maak in hierdie areas. En ons het die antwoord as die kerk. En die antwoord is geloof, liefde en hoop. Ons lees dit in 1 Korintiërs 13 waar hy sê hierdie sal vir altyd bly, is geloof, liefde en hoop. En ons in hierdie reeks wat ons nou mee besig is, Moving Forward, gaan dit vir ons daaroor oor hoe ons hierdie 3 aspekte, geloof, liefde en hoop, prakties kan uitleef. Jy sien baie keer, dink ons aan hierdie konsepte geloof, liefde en hoop, en dit is vir ons mooi woorde en ons kan dit baie keer definieer, maar hoe leef mense dit prakties uit? Die hoe is baie keer die uitdaging wat ek en jy mag beleef. So ons het laasweek 'n bietjie gesels oor geloof en vandag moet ons 'n bietjie fokus oor liefde. Liefde, wat is liefde? Wat sê die woord rondom liefde en hoe doen ons dit prakties? Hoe leef ons hierdie liefde prakties uit? Ons glo ook dat liefde is die antwoord op sosiale pyn wat daar in ons stad is. Maar liefde, ek dink net so 'n paar fondasiebegrippe wat verskriklik belangrik is dat ek en jy as gelowige dit verstaan, is 1 Johannes 4 vers 8 sê dat God is liefde. Dit is sy natuur. Hy sê nie God het liefde nie, God is liefde. Dit is in God se natuur, dis nie sy karaktereienskap of iets wat hy nou en dan uitleef nie. Hy is liefde. Liefde, as jy wil weet wat liefde is en hoe dit lyk, God is liefde. Hy is die bron van liefde. Alle liefde wat ons beleef in hierdie wêreld en wat obviously die verskil bring in hierdie wêreld, daai liefde kom uit God uit. Romeine 5 vers 8 vat dit verder en hy sê, but God demonstrates His own love for us in this, while we were still sinners, Christ died for us. En hierdie liefde kan ons agterkom dat dit het nie gegaan oor sekere terms and conditions nie. Hierdie liefde is 'n onvoorwaardelike liefde. Toe ons nog ver was, toe ons nog sondaars was, sê die skrif, het die Here gekom, Jesus Christus, en gedemonstreer hierdie liefde, hoe onvoorwaardelik dit is, en sy lewe vir ons afgelê. Jy moet iets verstaan, is dat God het nie sy seun vir hierdie wêreld kom gee, omdat daar 'n probleem was, of omdat hy 'n fout gemaak het of so nie. Die beweegrede dat hy sy seun gegee het, was liefde. Hy het die mensdom so lief, en ons lees dit weer eens in Johannes 3 vers 16, 'n baie bekende skrif, want so lief het God die wêreld gehad, die mensdom gehad, dat hy sy seun gegee het. Jy sien, hierdie liefde kom uit 'n plek uit van die bron van wie God regtig is. Verder, as ons lees, is baie interessant, 1 Petrus 1 vers 18, wat praat van dat ons is duur gekoop, deur die bloed van Christus wat gevloei het. En jy moet verstaan, dat daar het iets van 'n transaksie plaasgevind aan die kruis, toe Jesus Christus sy lewe opoffer, as gevolg van sy liefde vir ons. En hierdie transaksie het duur gekos, sy bloed het gevloei, hy was gemartel gewees, God het sy enigste seun gegee vir die mensdom, om ons terug te koop en vry te koop in 'n nuwe lewe saam met hom. Hierdie was 'n ruiltransaksie, 'n redemption, iets van redeem what is actually mine, maar ek gaan 'n duur prys betaal daarvoor. Nou ek wil net vir jou hierdie statement gee, love is a value statement. Love is a value statement, want as ons gaan dink aan hierdie transaksie wat die Here kom doen het, wat Jesus kom doen het, besef ons dat jy doen net 'n transaksie, ek en jy, enige iemand in hierdie wêreld doen net 'n transaksie, as dit wat jy koop, dieselfde waarde het as dit wat jy vir dit gaan betaal. Niemand van ons gaan $1,000 betaal vir 'n blikkie Coke nie. Hoekom? Want dit is nie waardevol genoeg vir $1,000 nie. Maar as ons besef dat God het 'n ruiltransaksie kom maak deur Jesus Christus se lewe te gee, sodat hy ons kan wees sy kinders hê en deel van sy familie, dan sê dit iets van die waarde
wat daar in my en jou en in die mens is. So God het besef dat die waarde, of nie besef nie, God het gesê dat die waarde van die mens is so belangrik, daar is soveel waarde in die mens, dat ek is bereid om iets van equal value te gee, om hierdie ruiltransaksie te maak. En hy het sonde, ons tekortkominge, ons sonde op Christus gaan sit en hierdie ruiltransaksie gemaak. Dit is incredible, wanneer ons besef, dat wanneer God nou vir ons sê, dat luister, julle moet mekaar lief hê, dat die standaard vir ons liefde verander, is God se liefde vir ons. Hy het kom wys, wat ware liefde regtig is. Hy het kom wys dat liefde 'n opoffering is. Dat liefde beteken, jy gee jouself weg. Dat liefde beteken, dat jy sal daai liefde gaan gee, want jy sien die waarde in daai ander persoon. En dis hoekom hy sê, hê mekaar lief. As hy dit sê, dan sê hy, kyk eintlik, jy kan 'n ander persoon lief hê, ten spyte van die agtergrond, ten spyte van die ras, ten spyte van kleur, ten spyte van agtergrond, ten spyte van taal, wat dit ook al mag wees, wat ons baie keer om ander lief te hê. Want hy sê, kyk dieper, daar is 'n waarde, daar is iets van waarde in elke mens. As God sy seun gegee het vir daai persoon, hoeveel te meer kan ek en jy nie met daai selfde liefde wat ons beleef het van God af, mekaar lief hê nie. Ons het mekaar lief omdat ons die waarde raak sien in elkeen, omdat ons in God se beeld geskape is. Hy sê elkeen van ons is in sy beeld en gelykenis geskape, en daarom gee dit vir jou rede dat jy kan jou medemens lief hê met alles binne in jou. Dan kan jy vanoggend vat na 'n baie belangrike skrif in 1 Johannes 3 vers 16 tot 19 wat sê, "But if a man has enough to live on, and yet when he sees his brother in need and shuts up his heart against him, how can it be said that the divine love dwells in him? My children, love must not be a matter of words or talk. It must be genuine and show itself in action." Hy sê, as jy sien dat jy baie het in hierdie lewe, jy het iets om te gee, jy het liefde om te gee, en jy sien iemand wat 'n behoefte het vir liefde, en jy maak jou hart toe. Hy sê, hoe kan ek en jy sê, dat the divine love, God se liefde is in ons? Hy sê, juis gaan ons dat uit met hierdie liefde, en hy skryf, hy sê, liefde moenie net 'n ding wees van wat ons sê en wat ons praat nie. Dit moet in aksie, dit moet genuine wees, en hoe dit genuine is dat dit uitdrukking vind in aksie. Ek wil vandag vir jou sê, dat hierdie tipe liefde, wat oorgaan in aksie, is die tipe liefde wat hierdie wêreld sal red. Hierdie is die tipe liefde wat die pyn in ons stad en in ons omgewing, en in huisgesinne, die antwoord is vir die genesing van daai pyn. Nou, vandag as ons praat oor sosiale pyn en die pyn wat mense beleef in hierdie samelewing, dan besef ons dat pyn is 'n baie interessante ding. Ons praat nie van fisiese pyn, ons praat nie van emosionele pyn of psigiese pyn, nee, dit wat jy in jou binneste beleef. Ek wonder of jy weet hoe baie mense is vasgevang vandag in pyn. Hier binnekant in hulle harte. En daar's twee goed wat hierdie pyn veroorsaak. En nommer 1 is dit verwerping, en nommer 2 verlies. Verwerping en verlies is die twee goed wat maak dat mense pyn het. Ek wil vandag vir jou sê, mense het in die afgelope jaar, na COVID en al die goed, soveel verlies beleef. Elke dag beleef mense verlies, geliefdes wat afsterf, of 'n man of 'n vrou of 'n kind wat afsterf, en dis hierdie verlies in ons lewens, en ons lewe in hierdie sonnige wêreld, die goed gebeur, maar die feit dat ons Christene is, en die manier hoe ons het hanteer, en die manier hoe ons mekaar lief het, en so 'n persoon kom bystaan, sê iets van wie ons is as gelowiges. Huwelikskrisisse, daar's soveel pyn, baie keer in ons huwelike. Die hele gedagte van bullying in ons skole met ons kinders, praat van die hele ding van verwerping. Dit begin by verwerping. Daar's nie acceptance vir jou wie jy is nie, en jy moet so lyk, en jy moet so praat, en omdat jy dit nie doen nie, gaan ek jou net verwerp, ek soek jou nie deel van my lewe nie, en kinders beleef hierdie verwerping.
Verwerping, en baie keer lei dit tot verlies. Waar kinders vandag in Nieu-Seeland het ons een van die grootste selfmoordsyfers in die wêreld. Hoekom? Het begin by pyn, verwerping, en dan gee ons dit op die lewe. En so ek en jy hopelik kan sien dat ons as kerk en as gelowiges 'n doel het om te verrig. Dis hoekom die Here so pertinent kom sê, hê mekaar lief met dieselfde manier en dieselfde liefde wat ek julle lief gehad het. Depressie en angs, julle mental health gedagte, vandag is dit die baswoord en ons probeer vir mense sê, voel net anders oor jouself en dink net bietjie anders. Luister wat mense nodig het, is nie om anders te dink. Hoe voel jy anders? Hallo? Vertel my bietjie dit, hoe voel jy anders? Voel jy sad vandag, maar voel nou maar anders. Jy kan dit nie doen nie, jy het liefde nodig. Jy het nodig dat iemand daar is vir jou. Verhoudings, hoeveel verhoudings vandag gee ons net oor op, want ons verlies en ons verwerping wat plaasvind. Vriendskappe. Nou vandag as ons sê, hierdie is die realiteit. Hierdie is die realiteit in ons lewe, dat daar soveel pyn is. Wat doen ek en jy? Begin ons om te kyk na God se woord, en ons besef, hy sê, hê mekaar lief soos ek julle lief het. En dis die beginsel, dis die vertrekpunt. Maar nou prakties, hoe lyk dit? Nou daar's net een skrif wat ek regtig jou na toe kan vat, op hierdie oomblik, wat ek so in my hart voel, die Here met ons oor praat, en dit is Galasiërs 5 vers 22. Praat hy van die vrug van die Gees. Die Heilige Gees, ons het laasweek bietjie oor dit gesels, waar ons praat van dat die Heilige Gees is in ons, of Christus leef in ons, het woning kom maak hier binne ons. Johannes 17, gaan lees bietjie daarin, God is in ons, en God is in Jesus, en Jesus in God, en die Heilige Gees, en ons almal is in mekaar, en is hierdie unit, en hy leef in my deur die Heilige Gees, en nou sê hy, hierdie Heilige Gees in my, God in my, het 'n vrug wat na vore bring in my lewe. Daar's vrugte wat na vore kom. En in Galasiërs 5 sê hy, maar die vrug van hierdie Gees in my is die volgende. En die vrug wat die Gees voortbring in my lewe is liefde. En dan gaan hy aan liefde, vreugde, vrede. Nou baie interessant is dat van die vertalings skryf dit so, hy sê, maar die vrug van die Gees is liefde, vreugde, en hy noem dit klomp goeters op, hierdie vrugte op. Maar daar's ander vertalings wat kom en sê, maar die vrug van die Gees is liefde, dubbelpunt. En dan is dit asof hy sê, maar liefde bestaan uit die volgende goed uit. En liefde bestaan uit vreugde uit. Vrede, geduld, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. Asof hy sê dat hierdie vrug van die Heilige Gees bring een ding na vore. Dis hoe jy het gaan meet of die Heilige Gees in jou lewe is en hoe jy regtig liefde uitleef en dit wil vir mekaar gee. Hy sê jy gaan dit sien, liefde in aksie. Liefde wat oorgaan in aksie, wat lyk soos volg, is liefde, is die plekke waar jy ingaan met vreugde. Daar's soveel hartseer in hierdie lewe. En hoe kan ek en jy liefde prakties maak in daai aspekte? Ons kom in met joy. Waar's die plekke, waar's die huwelike of die mense waar daar verlies is of die bullying of die depressie en al die goed ons nou genoem het? Waar kan ek en jy inkom met die vreugde van die Here binne in ons? Want dit is een van die expressions van liefde. Waar kan ek en jy inkom met vrede? Hoe kan ek en jy 'n vredemaker wees in hierdie lewe? Want dit is 'n expression van liefde. Dit is 'n praktiese manier van liefde. Waar kan ek en jy geduld wys? En met geduld optree in hierdie lewe? Want so wys ons liefde. Waar kan ons vriendelik wees? Ek weet nie of jy agtergekom het, mense is al hoe meer suurknolle vandag in hierdie lewe. Ons raak dit suur. Maar vriendelikheid is nodig. Vriendelikheid is liefde in aksie. En waar kan jy vriendelik wees? Met jou man, met jou vrou, met jou kinders. Hoe vriendelik is ons teenoor mekaar? Hoe vriendelik is jy as jy by die deur uitloop en jy sien jou buurman of jou buurvrou? Om net te groet, om net hallo te sê. En ek dink, in Nieu-Seeland beleef ons iets nogal van dit. Vriendelikheid is incredible, maar ek dink, daar is soveel meer wat ons kan gee, in terme van dit. Goedheid, waar kan ek en jy goed doen in hierdie lewe? Waar kan ons, as jy sien, 'n bejaarde persoon loop met
pakkies in hulle hande. Hoe kan ek en jy goed doen deur te gaan help? Hoe kan ek en jy vir iemand 'n deur oopmaak of 'n deur oophou by 'n plek dalk in die publiek? Waar kan ons goed doen in mense se lewens? Dis liefde wat prakties word. Getrouheid. Waar kan ons getroue bystand gee vir iemand wat deur verlies gaan of wat deur verwerping gaan? En getrou wees om te sê, hoorie, brother, ek bid vir jou wanneer jy deur hierdie challenge gaan en dalk dan daai oproep te maak, hoorie, hoe gaan dit vandag? 2 dae later, hoorie, hoe gaan dit vandag? Laat weet as ek jou kan help met iets. Daai getroue vriendskap, getrouheid vir mekaar. Waar kan ek en jy dit wys? Sagmoedig. In 'n wêreld waar ons so hard is en my eie ding moet gebeur, my eie selfwil moet na gekyk word. Maar waar kan ek en jy inkom met sagmoedigheid, met 'n sagtheid? Waar mense hard is teenoor mekaar, kom ons in met 'n sagtheid. Dis liefde in aksie, selfbeheersing. Ons sê, weet jy wat, ek gaan myself beheer, ek gaan myself intome om te sê, weet jy wat, partykeer voel ek nie lus om iemand te help nie, maar lief te sê, ek gaan myself in plek kry, sodat ek kan fokus op dit wat regtig nodig is in hierdie lewe. Ek meen die Bybel kom op 'n stadium in soveel skrifte. Ek het 'n paar hier neergeskryf, 21 keer in die Bybel, net in die Nuwe Testament, waar hy praat van one another concepts, die hele one another. Julle moet mekaar lief hê. Fellowship with one another, carry one another, pray for one another, comfort one another, warn one another, be at peace with one another, serve one another, be devoted to one another. Ek kan aangaan, hier is 'n hele lys. En ons besef dat liefde is God se idee. En die bron van daai liefde, van om te gee en oorgaan in aksie, is binne ons. Op 'n stadium kom iemand na Jesus toe en sê vir hom, wat is die grootste gebod wat ons moet onderhou? En hy sê, met die Here jou God lief hê, met jou hele hart, jou hele siel en jou hele verstand. En op 'n latere stadium, net voor Jesus na die kruis toe gaan, vra een van sy disippels, Here, wat is die grootste gebod wat ons moet onderhou? En hy noem nie weer daai wat hy nou net genoem, jy Here jou God lief hê. Hy sê dit is ook belangrik. Hy sê maar, a new command I give you, Johannes 13 vers 34. A new command I give you, hoor mooi, love one another as I have loved you, so you must love one another. Hy sê, luister jy, as jy, ons weet 1 Johannes praat van, as jy sê, dat jy het God lief, maar jy kan nie jou medemens lief hê nie. Hy sê, dan lieg jy vir jouself. Jy het nie God lief nie. Want enige iemand wat God se liefde ervaar het en verstaan, sal nie anders te kan, as om daai liefde weer vir mense uit te gee nie. En mense, daarom is dit so belangrik, dat jy gedurig in jou verhouding met die Here, sal ontdek en jouself sal herinner, en die Here vra dat hy jou sal kom, die openbaring wys van sy liefde, vir jou, sy onvoorwaardelike liefde vir jou. Ek wil jou regtig uitdaag in 'n wêreld van sosiale pyn, waar daar soveel mental illness is. Die antwoord is nie om 'n gevoel te verander. Die antwoord is nie selfhelp idees nie. Die antwoord is liefde in aksie. Kom ek bid saam met jou. Here, baie dankie dat ons u woord kan vat en dit ons eie kan maak. Here, ek bid vandag dat elke skrif wat ons vandag lees, Here, dat dit openbaring sal wees in mense se lewens. Ek bid vandag, Here, dat mense regtig sal 'n besef en 'n openbaring het van u liefde vir ons en hoe groot dit is, hoe onvoorwaardelik dit is. En Here, meer as dit, dat ons die waarde sal raak sien in ander mense se lewens en dat ons sal uitbeweeg en nie net liefde sal sien as iets wat ons oor praat nie, maar dit sal iets wees wat ons doen. Help ons, Here, laat die vrug van die Gees, of die Gees die vrug vorentoe bring in ons lewens van liefde en vreugde en vrede en geduld en vriendelikheid en goedheid, getrouheid en sagmoedigheid, Here. So, Here, sal ons sien dat hierdie wêreld 'n plek word, Here, waar u liefde en u guns en u genade regeer, as gevolg van die feit dat u vir ons die opdrag gee, hê mekaar lief, op dieselfde manier, soos ek julle lief het. Here, en u het dit gedoen,
deur u lewe op te offer, heeltemal te sacrifice. En Here, vandag besef ons dat mense het liefde die meeste nodig in die tye wanneer hulle die minste verdien. En baie keer kyk ons vas na dit, Here, hulle verdien dit nie en ek gaan dit nie gee nie, Here, maar dit is wanneer mense die meeste liefde nodig het. Dankie dat u ons kom rig, dankie dat u ons kom lei deur die Heilige Gees om die oomblikke raak te sien waar ons hierdie liefde kan uitleef. In Jesus naam. Amen.